Iets groots is terug. 13 duim passasiersbande vanaf 399 elk. 15 duim hoë verrigtingbande vanaf 569 elk. 15 duim alle terreinbande vanaf slegs 995 elk en soveel meer. Groot name wat jy kan vertrou, groot waarde wat jy kan bekostig. Die Epic Tyre Sale is terug en is net by Tiger Wheel & Tyre.